In die somer van 2007 het die gemeenskap van Weldevereen Park Johannesburg een skrikbewind beleef. Een brutale verkrachter het helder oordag weerloze vrouwe binnen in hulle huise oorval, wreed aangerand, besteel van draagbare items en hulle dan verwurg en verkracht. Baas Peerder praat met kaptein Arrie Prinsloo, wat destijds die ondersoekbeampte op die saak was. Verder gesels kaptein Elmarie Meiburg ook oor die impak wat hierdie saak en vooral die vonnis gehad het op die regstelsel as 'n uitgewyste saak. Ek is kaptein Arnel Prinsloo, verbonde aan die gesinsgeweld, kinderbeskerming en seksuele misdrijf eenheid van in Gauteng. In Mei tot juli 2007 het daar verskeie klagtes en dossiere ingekom in 'n gebied in Weltevredenpark in Honeydew waar daar huisroewe en verkrachtings plaasgevind het. Die dossiere is bymekaar gesit en een ondersoekbeampte is aangestel, dit was ek, om die dossiere te ondersoek. Wat gebeur het is die verdagte sou oor die mure spring, dan die mense of die slagoffer in hulle erf of in hulle huis oorval. Die slagoffer wurg tot en met sy haar bewussyn verloor, dan sal hy in die huis rondgaan valuables of rekenaars, laptops, selfone, daai tipe van goed by hulle steel en dan die slagoffer verkrag en daar dan die toneel weer verlaat. Al die tonele het in een spesifieke blok en in een koelde sak plaasgevind. Dit was meeste van die heininge was 6 voet, 8 voet mure gewees waaroor hy geklim het en ek dink dit was maar opportunity gewees. Die slagoffers was beskikbaar gewees of die agterdeur het oopgestaan of hulle was besig om wasgoed op te hang. So hy het opportunities gesoek en hy het opportunities gekry. Kyk, die sake is aangemeld. Daar is agtergekom dat daar die misdade in 'n sekere gebied plaasvind in 'n sekere blok. Die sake is bymekaar gesit, ooreenkomste is met die sake gekry en die sake is saamgevoeg en saam ondersoek ook. Die verdagte het oor die algemeen blanke vrouens geteken wat deur die dag by die huis was. Maar daar is ook eens nie-blanke dame wat 'n domestic worker was, wat een van sy slagoffers was. Die verdagte het gewoonlik oor die mure gespring. Die victims in die huise, in hulle huise oorval, nadat die agterdeur oopgelos was, of waar die slagoffers buite besig was om wasgoed op te hang, of in die tuin te werk, daai tipe van goed. Die verdagtes sou dan sy slagoffers wurg totdat hulle bewussyn verloor. Hy het hulle gewurg, hy het hulle geslaan, hy het hulle aan hulle hare rondgetrek deur die huis terwyl hy gesoek het na goed om te verkoop, selfone, kameras, laptops, kontant. As hy gekry het wat hy wil hê, het hy die vrou verkrag, haar net daar gelos en dan van die toneel af gevlug. Meeste van die tyd het hy die vrou verkrag terwyl sy nie by haar bewussyn is nie. Van die vrouens het dan wakker gewet, bewussyn herwin en om dan gevind op hulle waar hy besig was om hulle te verkrag.
Ons het begin met die onderzoek waar ons heel eerst teruggegaan het naar die tonele toe. Met die slagoffers gaan praat het. Al die nodige of moontlike beskrywing van hom kry, sy modus operandi, hoe hy en wat hy elke keer op die tonele gedoen het. En van daar het ons die onderzoek verder gevat. Ons het die mense se selfone 205's opgekry. Ons het hom getruis deur 'n selfoon wat gesteel was op een van die tonele. Wat hy verkoop het aan 'n man. En die man het ons later gaan wys wie die persoon is by wie hy die selfoon gekoop het. En so is die verdagte toe gearresteer. Artikel 205 is waar jy aansoek doen by die hof om selfoonrekords te kan bekom deur die service providers MTN, Vodacom, Cell C, waar hulle dan vir die nodige inligting gee van aan wie behoort die foon of waar was die foon laaste gebruik, wat se nommers is gebel, wat se nommers het die foon gebel. En toe het ons dit so getruis na hom toe. Die verdagte self het glad nie gewerk nie. Hy het gebly in Honeydew Ernest Wolf plakkerskamp. En die tonele was 'n redelike entjie van waar hy gebly het. Hy het fisies van sy huis af elke dag na die gebied toe gegaan waar hy sy misdaad gepleeg het. Sy misdaad gepleeg en dan teruggegaan na waar hy bly. Met ons aankoms by Ernest Wolf plakkerskamp het die persoon by wie ons die selfoon gekry het die verdagte aan ons uitgewys. Die verdagte het dadelik besef dat hy in 'n hoek gedruk is. Hy probeer om weg te hardloop. Maar ons het hom gevang. Ons het sy shack gaan deursoek. In sy shack het ons baie sleutels gekry. Huissleutels, karsleutels, horlosies, daai tipe van goed. Ons het op alles beslag gelê. Met die verloop van die ondersoek nou het ons verskeie slagoffers gekry wat van die sleutels uitgewys het as hulle sin, voertuigsleutels en ook een horlosie is uitgeken as een van die slagoffers sin by die dossier wat ek ondersoek het. Ons is met 4 dossiere is ons hof toe waar ons goeie bewyse gehad het dat hy betrokke was en op 4 dossiere is hy skuldig bevind. Hy was gevonnis op verkrachtings, huisroewe, aanranding en poging tot moord. Hy het 3 lewenslange vonnisse gekry met 'n addisionele 98 jaar. Die verdagte Moses Makgabuki was in tyd van sy arrestasie was hy 23-24 jaar oud. In die begin het hy gesê dat hy nie betrokke was met die misdade nie. Na ondervraging en ondersoek het hy gesê dat hy uitwysings wil gaan doen by 'n toneel wat wel een van ons tonele was. Later het hy net weer gesê dat hy kan nie verstaan hoekom het dit gebeur nie, hoekom het hy dit gedoen het. Hy het ook 'n bewering gemaak dat daar mense betrokke was wat hom gehelp het om die misdade te pleeg. Maar dit is toe later uitgevind dat daar niemand anders betrokke was nie. Hy was alleen die verdagte gewees. Hierdie is foto's van die uitwysing wat hy gedoen het. Sien jy waar oor hy geklim het? Okay, dit is 'n foto van Moses voor die uitwysings. Dit
Dit is die voertuig waarmee gery is. Die toneel waartoe hulle gevat het. Foto's van hom van die huis wat hy uitwys, waar hy misdaad gepleeg het, die muur waaroor hy geklim het. En 'n foto van hom na die tyd. Na die uitwysings. Dis die uitkenningsparade foto's. Daar soos van die mense wat saam met hom op die uitkenningsparade was. Die slagoffers het hom gaan uitwys, ja, almal het hom uitgewys. En hierso is die fisiese toneelfoto's van hierdie spesifieke saak. Dit is hoe dit daai tyd daar gelyk het. Dit is die steegie waar hy opgekom het, oor die muur geklim het. Die patio met die swembad, is die muur waar hy oor geklim het, ombeweeg het. Oké, hier is nou die die klagtes. En hierso is die vonnisse. Hier is die DNA, was hy positief, positief. Ja, is dit my toneelfoto's? Beraai die prade foto's, ja, en dis dit. Kaptein Elmarie Meiberg van die ondersoekgerigte sielkunde eenheid van die forensiese afdeling in die polisie. Kaptein Arrie Prinsloo, op daardie stadium was sy inspekteur Arrie Prinsloo van Roodepoort FCS, het my gekontak en gesê dat sy vermoed sy is besig om 'n reeks verkrachtingssaak te ondersoek. Die sake het, daar was op daardie stadium 4 sake wat in die Weltevredenpark omgewing plaasgevind het. Almal vrouens wat by die huis was toe hulle aangeval en verkrag is. Die beskrywing van die verdagte was in al die omstandighede dieselfde. Enige karaktertrek wat al die slagoffers beskryf het, was dat hy baie groot en sterk was. En wat vir my uitgestaan het, was dat hy al die vrouens by hulle huise oorrompel het. So, terwyl hulle in die huis besig was, of as hulle uitgegaan het om wasgoed op te hang of in die tuin was, het hy hulle oorrompel. En hy het toegang tot die huis persele gekry, sonder dat enige iemand vir hom oopgemaak het. Van die huise het sekuriteit gehad en alarmstelsels, maar dit het hom glad nie afgeskrik nie. En hy het nog steeds sy tyd gevat, as hy die toegang tot die huis gekry het en die slagoffers oorrompel het, het hy nog steeds sy tyd gevat om die misdaad te pleeg. My rol in hierdie saak was om verband te trek tussen die verskillende misdade en die ooreenkomste uit te wys in terme van die modus operandi, met ander woorde sy gedrag wat hy op elke toneel toegepas het. In een van die sake was dit net 'n poging tot verkrachting, so daar was dus nie DNA gewees wat hom kon verbind het nie, maar die gedrag wat hy daar gewys het was presies dieselfde as in al die ander tonele. Sy doel daar was om verkrachting te pleeg, maar hy is deur 'n broer van die slagoffer in die wiele gery. So toe het hy, toe kon hy nie daar voortgaan met die misdaad nie, maar as dit nie gebeur het nie, sou daai beslis ook 'n verkrachting gewees het. Die verdagte in hierdie saak se motief was primêr om te verkrag. Hy het nie geskroom om geweld te gebruik nie, hy het die slagoffers vasgebind met skoenveters of met 'n das. En selfs al het hulle samewerking gegee, hy het nog steeds gedoen. So hy moes genot geput het uit die geweld en die beheer wat hy toegepas het oor die slagoffers. Sy arrogansie het baie vinnig toegeneem, hy het baie vinnig selfvertroue gekry toe hy die misdade gepleeg het. En een van die tonele, of terwyl op die tweede toneel, het hy nadat hy die slagoffer verkrag het, basies oor 2 huise se heining gespring na 'n derde huis toe, daar toegang tot die huis gekry en daardie slagoffer verkrag terwyl die polisie na die vorige toneel toe gejaag het en daardie toneel hanteer het. So hulle was nog besig daar gewees toe het hulle alweer inligting gekry van die volgende toneel wat letterlik 2 huise verder was.
sy sekundêre motief was om waardevolle items te in die hande te kry en dit te steel. Hy het gewone klein goedjies gevat, soos selfone, geld wat daar rond gelê het. Met ander woorde, sy primêre motief was om te verkrag, dis hoekom hy gegaan het, maar as daar enige iets waardevols was, het hy dit dan ook geneem. In terme van geweld was daar 'n drastiese toename. Die voorvalle het so vinnig gebeur, 4 voorvalle in 'n kwessie van 2 of 3 maande. En van die eerste voorval na die laaste voorval was daar duidelik dat hy genot geput het uit die geweld, dat hy die slagoffers gewurg het, dat hy die slagoffers gewurg het totdat hulle bewussyn verloor en dan nog steeds aangegaan het om die verkrachtings te pleeg. So ek was van mening, en ek het dit in die hof ook getuig, dat as hierdie man nie gevang was nie en hy het aangegaan met die reeks, sou daar dit beslis op moorde uitgedraai het. Die belangrikheid van hierdie saak het daarin gelê dat daar 'n verskriklike vinnige eskalasie was in die geweld wat die verdagte toegepas het op die slagoffers. Daar was ooreenkomste gewees dat al die tonele was in 'n klein omgewing. Dit was alles deur die dag, dit was in die oggend gewees. Die slagoffers was by die huis, hulle was besig met huishoudelike take. Maar wat ook vir my uitgestaan het was die feit dat daar so vinnig geweld en jy kon sien hoe die geweld groei van die eerste tot op die laaste toneel. 'N ander belangrike ding was dat hierdie saak 'n uitgewyse saak geword het. Wat beteken dat in die toekoms kan ander regters en ander mense in die regsprofessie hierdie saak gebruik in terme van die verbindenis tussen die verskillende modus operandi. Aangesien 3 sake was daar DNA en 'n ander saak was daar nie DNA nie, maar op grond van die modus operandi wat dieselfde was, die gedrag wat hy geopenbaar het in al 4 tonele, het die regter bevind dat hy dan met ander woorde vir die volgende saak ook verantwoordelik was. En daarom is dit 'n uitgewyse saak. So in die toekoms met reeksverkrachtingssake waar daar soortgelyke modus operandi is, maar nie DNA nie, kan dan na hierdie saak verwys word en wat die regter in hierdie saak bevind het. Die slagoffers het nog nooit voor die voorvalle hierdie verdagte gesien nie, maar dit het uit een van die slagoffers se verklaring het dit gebleik dat hy moontlik wel in die omgewing rondgehang het en hulle dopgehou het. Die tonele was verskriklik naby aan mekaar. Ek dink die verse tonele was bietjie meer as 500 meter uit mekaar uit. So dit is moontlik dat hy daar rond was in die strate en dat niemand hom so opgemerk het. Hulle gedink het hy is 'n werker wat daar op pad is na sy werk toe. Een van die slagoffers het gesê dat hy vir haar gevra het waar is haar man. Sy het gesê haar man is by die werk. En toe sê hy vir haar, jy jok, jy het nie 'n man nie. Wat wel die geval was, sy was 'n enkel ouer gewees. So hy het geweet dat daar nie 'n man in die huis was nie. Die trauma wat hulle beleef het, was vir hulle baie erg. Hulle het baie gesukkel om dit te verwerk. Maar die goeie ondersoek wat gedoen is deur inspekteur Prinsloo, die terugvoer wat sy gegee het, die feit dat die verdagte so vinnig gearresteer is en dat sy hulle bygestaan het, die slagoffers bygestaan het deur die hofsaak, het hulle 'n baie goeie verhouding met haar laat opbou en hulle was almal baie positief teen die tyd dat die saak hof toe is. By die hofsaak het hulle ook met die uitspraak en die vonnis het hulle teruggekom hof toe en weer kom sit en luister na wat die regter sê. Wat wel sleg was, as die een laaste slagoffer was 7 maande swanger gewees ten tye van die voorval. Sy was 'n huiswerker, haar baas was in die huis gewees, hy het geslaap en hy het nie geweet wat gebeur het nie. En selfs die feit dat sy hoogswanger was, het die verdagte nie afgesit om haar nog steeds te verkrag nie. In een geval was sy huisel besig om wasgoed op te hang buite die huis. Sy het teruggekom, sy het die hek gesluit van die huis. In die tussentyd het die eienares van die huis op die baas van die huis teruggekom, sy het voor die hek gestop en ek dink sy het die toeter gedruk om die mense binne in die huis, haar dogter en die huisel op te laat weet dat sy daar is, hulle moet die hek oopmaak vir haar. En toe die bediende die hek oopmaak om haar te laat inkom, het die verdagte buite gestaan, die bediende onmiddellik oorval sodat sy geval het op die grond en gegil het, en toe het die eienares van die huis dadelik geweet dat daar moeilikheid is. Hy het hulle al 3 onmiddellik, die dogter het ook uit die kamer uit gekom, hy het hulle al 3 onmiddellik vasgebind. Die huishulp het weggekom, in 'n kamer weggekruip.
En toe het die ma gevra dat die dochter in die kamer, of tenminste naar die huishulp toe gaan en dat hulle twee tenminste samen in die kamer is, waar hulle twee toe nou toegesluit is. En toe het hy met haar deur die huis begin beweeg op soek naar geld. En hy was op pad om haar te verkracht toe haar broer gelukkig daar aangekom het en dit gekeer het. Twee dae na die laaste voorval waar die laaste slagoffer verkracht is, is die verdachte gearresteer. En precies een jaar en een maand later is hy skuldig bevind in die Hooggeregshof en ongeveer een week later is hy gevonnis. So die rechtsproces het redelijk vinnig verloop, maar dit kan net toegeskryf word aan die goeie onderzoekwerk wat gedoen is deur die onderzoekbeamte. Hierdie is courantberig van die saak wat ek vir jou nou van vertel het, van die vrou wat by die huis gekom het. En toe hoor sy hoe die bediende gil, toe sy die hek moes oopmaak val. En hoe sy en haar dogter en die bediende al drie vastgebind en aangehou is deur die verdagte. En toe haar broer daar aankom, toe is sy, toe was hy net op pad om haar te verkrag. So sy het toe gelukkig weggekom. Hierdie is 'n berig wat in die koerant was, op die 14 Augustus. Dit is net nadat die verdagte skuldig bevind is aan die klagtes wat waarop hy aangekla was. Toen die tyd dat hy toen skuldig bevind is, toe kom het nou uit dat hy nou intussen bekeer geraak het en dat hy nou baie jammer is en hy wil almal se vergifnis hê. En hy, sy woorde wat was dat dis net as sy slagoffers en sy ouers om vergewe dat hy eendag in vrede sal kan rus. En dis net jammer dat sy berou eers gekom het toe hy gesien het hy is op pad tronk toe. Nie kort nadat hy die misdaad gepleeg het om. Die regter het hom 3 keer lewenslank gegee op die 3 verkrachtings en dan het hy natuurlik nou nog ekstra jare gekry op die ander klagtes, maar dit moet nou ongelukkig saam met die lewenslank uitgedien word. Maar die regter was glad die beïndruk gewees met die verdagte nie, met die misdade wat hy gepleeg het nie, met die kastige berou wat hy in die hof getoon het nie, en vooral omdat die slagoffers gereeld in die hof was en gereeld kom luister het na die hofsaak en met ander woorde gewys het dat hulle belang stel in die hele proces, dink ek dit het nog meer teen die verdagte getel. Sy woorde was, hulle het jou gesmeek en gepleit om hulle genadig te wees, het echter geen acht daarop geslaan en jou slagoffers gewurg en van kamer na kamer gesleep. Want dit is nog iets wat hy ook gedoen het, hy, as hulle gewurg was en hulle was bewusteloos, het hy hulle na ander kamers toe gesleep en dan as hulle daar wakker word, het hulle verder gewurg. En hierdie ene sê net, die repentant rapist gets 3 life sentences, maar weer eens het sy berou 'n bietjie te laat gekom. In aardse terme het hierdie krimineel sy spyt te laat gekom. Sy slagoffer sal hom nooit vergeet nie, maar dankzij die vinnige optrede van die polisie en die ondersoekspan is dit verseker dat hy nooit weer as vrye man sal rondloop nie. Volgende week gesels Baan Speerder oor 'n misdaad so oud soos die berge.